Broers en susters, baie welkom vanmôre. Lekker dat julle hier is. Die wat nie weg is vir naweek nie en die wat daar's blykbaar 'n paar wat op 'n blommetoer was die naweek gister blykbaar. En ons het die tema van blomme het ons nou verder geneem. Verlede week het ons nou sonneblomme gehad en nou hierdie week is dit nou 'n disa. Disa kom voor hierso in die Betty's Bay valleitjie daar rond kom die Disa voor. Maar in ons voorbereidingslysie bid ons ook vir mense wat gisteraand hier by 10:00 se kant van erg abdominale pyne gekla het vanweë verkeerde blommetjies wat hulle na gekyk het. Jan, dis al lekker. Vriende, ja, ons verhaal dis binne die WPW, so, nou ja. Vriende, baie welkom, bly julle is hier, ek is bly vir die paas wat in die besonderie is, maar ons gaan nou met julle verder werk. Vriende, kom ons, dat ek al net vir die paas dan iets moois wys. Paas is gewone mans, doodgewone mense, wat deur liefde en helde, avonturiers, storievertellers en lewenslange vriende verander word. Dis waar, ne? Dis vir die Here met ons werk. Vriende, kom ons sit net so en dan begin ons die diens met twee liedere. Of twee verse net. Ekskuus Wessel. Kan nou. Skenk ons Here beskermen en ontfermen Sine liefde op ons neer. Sien ons as ons U vergader, tot U nader. Laat ons saam is tot U. Bring ons Here tot bekering, deur U lering, gee ons insig deur U Gees. Maak ons harte oop, o Vader, trek ons nader. Laat U woord ons lewe wees. Dis 'n mooi lied, ons moet hom weer later sing. Broer, oor na jou. Wil jy nie? Goeiemôre, welkom allemaal. Ek dink net toe ek hier instap in die heel voorkoms het dat dominee het vergeet dat ons 'n paar afkondiging moet maak, maar dis wat rugbyne man doen. Hy voeter rond met 'n man se brein. So, julle kan sien daar op die voorblad, gelukkige Vadersdag. En ek jammer as die 10 van hy swart harte nie, maar nie in die rooie harte gewees het, maar ons my ouma daarby. Ek sien iets maar min in die kerk vanoggend. Dis nou die nadeel van Vadersdag. Want ons begin al by donderdag met die vakansiedag, ons het Vrydag die skole sluit vir die Vaderdag. Saterdag loop ons almal rond en dan Sondag kom ons kerk en dan is dit niemand nie. Maar dis ook oké. Okay. Dis deel van Vader wees. Dan die normale afkondigings van die week, almal het dit gekry, soos ons sal aangaan, volgende week is daar 'n klompie dinge wat natuurlik kan gebeur binne die kerk opset. Lief en leed, dink aan die mense wat siek is. Dan het ons ook vanoggend gehoor dat Denise van Sentraalwyk, sy het geval. Sy moes eintlik vanoggend nie gestaan het om die afkondigings te doen, maar ongelukkig sy nou nie hier nie. Ek weet nie hoe ernstig dit is nie, maar dink maar ook aan haar. En dan baie belangrike punt, die finansiële state van verlede jaar 2021-2022.
Die dagbestuur het by mekaar gekom en hulle het dit goedgekeur. Dit natuurlik deurgaan na die groot koppe toe om te kyk, het ons ons geld reg spandeer, jy of nie. En daai dinge, maar dit is beskikbaar by die kerkkantoor. As jy wil insaai en wil gaan kyk, hoe lyk die kerk se finansiële state, waar ons alles spandeer, jy is meer as welkom om daarna te gaan kyk. En dan die laaste een is die verjaardag. Ek sien daar is een wat verjaardag en is, wat is haar naam? Is Stein, Karin, something Stein. So baie gelukkig naar en ook vir die week, wie allemaal verjaar, wie is in die kerk wat verjaar, dat ons al tenminste net vir iemand is, geskenk. Hier zo, wie verjaar? Daarboe en die onder, daar is hy. Hier verjaar iemand. Doe maar die, wat is het? Is het hier die hele mandje? So jy sal wat daar gee. Laat een van die kinders op hardloop gou, asseblief. Ach, dankie, jy is 'n skat. Daarboe, daai twee oom en daai oom en tannie. Daar heel boe, gaan jy hol tot daarboe. Jy moet twee vat, né? Ja, hulle moet... Is net een, sorry, nee, hulle kry net een. Hulle tanden gaan uitval as hulle twee eet. Niemand anders wat verjaar nie. Wie wil verjaar? Dit ook nie, in die lewe. Goed, kom ons, kry gou net daar oor rustigheid. Marianne, ek hoop die verjaar lekker. Krieke verjaar klaar lekker. Kan nie glo, my jongste dogter het 30 geword vandag. Kijk, ek lyk natuurlijk nou nie soos 'n pa van 'n 30-jarige dogter nie. Vriende, ons wag net, dat is hy, dankie baie, ek waardeer. Kom ons maak oor toe. Here, ons slaan ons oor op na u en ons wil saam met die psalmdigter sê, ons wonder waar ons hulp vandaan kom. Maar Here, daar wil ons ook met sekerheid saam met hom getuig en sê, ons hulp kom van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. En wat nooit ooit die werke van sy hande sal laat vaar nie. En wat beteken dat hy ook nie een van ons ooit uit die hand sal laat glip nie. Ons dank u daarvoor, ons buig voor u. Amen. Broeder en suster, die drie enige God, Vader, Seun en Gees, beloof om by jou en my te wees. Kom ons sing, hier is 'n pragtige lied wat Wessel vir ons aan mekaar gesit het. Kom ons staan, dis so 'n paar lofliedere by mekaar. Jesus, groot almal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heere, levende Woord. Ons lof sing Heere, Hy is onse koning, vir ons word die mens en oorwin die dood. Hy heers met reg in hemel en op aarde, ons prys U in aanbidding, ons prys U in aanbidding, ons prys U in aanbidding, verlosser en Heer. Jesus, groot is sy majesteit.
majesteit. Lof aan Jesus en glorie alde en eer. Majesteit, God wat sy kinders lei, vanaf sy troon vestig die Seun sy heerskappy. Dis verhoog, maak ewe groot die naam van Jesus. Volk van God, kom en bring lof aan Jesus die Koning. Majesteit, groot is sy majesteit, vanuit die dood word hy verhoog, Jesus regeer. Miljoene in gereedheid is die engele om die troon, verwysterend die sieraad en die weelde van die kroon. Daar is mag in die woord, soos die water strui sy stem, soos die son op die see se blauw, so die rijkdom van die troon. En aan u is die mag en die heerlijkheid en kracht, en aan u is die eer en die lof, want u regeer. U regeer. Waar is die kinders wat vir my gou gaan help? Al die kinders, kom gou vinnig. Vandag bederf ons die paas. Hoe gaan ons die paas uitken? Moet hulle staan? En ek dink, al die paas, en ek dink die seuns ook. Want eendag gaan die Here vir julle ook paas maak. So die paas en die seuns staan. Asseblief, as jy iets lekkers wil hê, anders moet jy, begin jy daai kant, en jy vat vir een van hulle saam met jou, asseblief toch, en jy gaan die kant om, en jy geef jy elke oom, ok, en gaan jylle die, hierdie uitdeel ook vir die ooms, ok, gaan jy sommer help asseblief man, stap saam, dankie, geef die oom een paar in sy hand, dan kan hy sommer. Ok, gaan jy hier af. Yes, so. Ek wil jylle moet bly staan, want ek wil vir jylle gebed doen. Of ek gaan een gebed vir jylle lees, en is my belangrik. Gaan jylle my nie boven vergeet ook nie, hoor. Gaan geboonte ook, as jylle klaar is hier so. Dankie vir die aanstaande paas. Is jylle nie parabuis oorgesin, is jylle reg? Jylle gekry? Chokolade ook gekry? Chokolade? En jylle maar daarboe ook gaan kyk asseblief. Geef om Hannes, ja? Het allemaal, jylle moet nog boe kry. Het jylle chokolade boe gaan afgee op die galerij. Dankie. Hol. Ja, wat pa, jy moet toe kry.
Vriende, dis wonderlik dat julle so staan. Ek moes terwyl julle staan, dink maar so 'n bietjie aan julle paaskap en oupaskap en al die dinge en aanstaande vaderskap. Is julle reg? OK, staan hier by my. Lees ons vir hulle gebed. Kom staan hier by my. Kom. Goed, nou bid ek en jy, man, hè. Jy knik net saam met my. OK, ons bid vir die paas. Julle maak net julle oë toe, ek sal lees. Ons bid vir die paas wat daarna streef om die eise van hulle werke, huwelike en kinders te balanseer met 'n eerlike bewustheid van beide die vreugde en opoffering daarvan. Ons bid vir paas wat ten spyte van hulle eie tekorte aan 'n rolmodel gedurig daaraan werk om 'n waardige pa te wees. Ons bid vir paas wat altyd of wat nie altyd daar kon wees vir hulle kinders nie, maar wat nou ekstra moeite doen om hulle kinders lief te hê en te ondersteun selfs as volwassenes. Ons bid vir elke pa wat ten spyte van oneenigheid in sy huwelik dalk met sy kinders nog steeds by lewens betrokke is van sy kinders. Ons bid vir paas van kinders wat aangeneem is, wie se liefde en ondersteuning lei na 'n vol lewe wat getuig van aanvaarding en behoort. Ons bid vir paas wat as stiefpaas die rol van 'n pa moet vervul. Ons huil saam met elke pa wat 'n kind aan die dood afgestaan het. Ons bid vir elke man wat geen kinders het nie, maar tog hierdie generasie wat hier is, koester as sy eie. Ons dra elke man in die gemeenskap aan God op wat ons as 'n vaderfiguur gelei het as 'n mentor. Ons bid vir die mans wat op die drempel van ouerskap staan, mag hulle vry en met vrymoedigheid hulle self oor kinders verheug. Ons bid vir paas wat reeds gesterf het, maar wat steeds 'n rol speel in ons gedagtes en lewens. Ons is diep dankbaar dat U vir ons kom wys het hoe lyk 'n perfekte vader wat omhels, troos en liefhet sonder voorwaardes. Seën vandag, Here, elke pa figuur in ons gemeenskap. Ons bid vir al waar vaders afwesig is. Amen. Dankie, Here. Baie dankie. Kom ons sing eers as 'n geloofsbelydenis. Julle kan maar bly sit. As 'n geloofsbelydenis hierdie pragtige lied. Dis 3 verse, ons sing dit as belydenis van ons hart. Ons Here Jesus
Ons Heer, U Heilige Geest, U maak ons leven niet, Drie-enige God aan U dier. As ons die gebooie van God gehoorsaam, weet ons daaraan dat ons hom ken. Iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar en die waarheid is nie in hom of haar nie. Wie sy woord egter gehoorsaam, in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Here, ons wil kom stil raak voor U vanmôre en ons wil nie net met ons lippe kom sê dat ons U liefhet en dat ons U eer nie. Ons wil ook deur ons hele mens wees, deur hoe ons optree, oor hoe ons praat, oor hoe ons kyk, wil ons ook getuig daarvan dat ons kinders van U is. En nou bid ons, o Gees van God, U wat waai, deur ons waai, in ons waai, kom vul ons. Vul ons vanmôre met wysheid en insig, sodat ons U woord kan verstaan, dit kan oordink en kan deel maak van ons eie persoonlike lewe. Ons dank U dat ons hier mag wees. Dank U vir ons saam wees. Amen. Vriende, ons lees vanmôre 'n gedeelte wat Paulus skrywe aan Timoteus. Is 'n pragtige gedeelte, hy skryf uiteindelik vir die ouens wat ouderlinge moet word. Maar dit is 'n gedeelte wat jy nie net vir ouderlinge moet sê nie, jy sê dit ook vir doodgewone mense, soos julle paas wat vanmôre gestaan het. 1 Timoteus 3. 'N ouderling, 'n Christen, 'n pa, moet onberispelik wees, getrou aan sy vrou, nugter, verstandig, beskaaf, gasvry en bekwaam om te onderrig. Hy moet nie aan drank of 'n risiemaker wees nie, drankverslaaf of 'n risiemaker wees nie, maar inskikkelik, vredelewend en nie geldgierig nie. Hy moet sy eie huisgesin goed kan beheer en in alle opsigte op 'n waardige wyse gesag oor sy kinders kan uitoefen. Immers as iemand nie weet om sy eie huisgesin te beheer nie, hoe kan hy dan die sorg van die gemeente van God op hom neem? Hy moet ook nie iemand wees wat maar onlangs tot geloof gekom het nie. So iemand kan verwaand word en dan tref dieselfde oordeel hom as vir die duiwel. Lees net eers tot sover. Vriende, mens lees en jy hoor baie vir deesdae op die TV en radio en wat jy ook al luister, dat ons in 'n tyd lewe waar paas afwesig is. En dis 'n hartseer ding, nê. Dis hartseer want 'n ou sien in kinders se lewens as paas afwesig is. Manne, ek wil julle is nou vanmôre hier, ek preek mos nou heel vir die verkeerde mense, maar ek bevestig die goed in julle lewens. As ons paas verloor, verloor ons een wat die rol het om op te voed en te ondersteun, om geestelik leiding te gee. Paulus skryf aan Efesiërs, Efesiërs 6 vers 4, hy sê, vaders, moenie julle kinders behandel dat hulle opstandig word nie. My pa het al die ding gesê, as party mense is mos, hulle dreig mos die kinders die hele tyd. Hulle dreig, as jy nie nou stil sit nie, dan gaan ek jou slaan hoor. Ag, my vader, die hele dag gaan dit so. En op die stadium, dan word die tug heel verkeerd oorgedra, dan sê my pa het gesê, moenie timmer aan 'n kind nie. Moenie. Sit hom op sy plek en kry klaar. En ek dink dis wat Paulus ook hierso sê, paas, moenie julle kinders behandel dat hulle opstandig word nie.
Moenie net waarsku en sê jou sê, gee leiding, gee rigting, maar maak hulle groot met tug en vermaning soos die Here dit wil. Ek dink baie keer dink ons as paas, omdat vrouens nou die kinders in die wêreld bring, dink ons paas ons moet een kant staan. Ek wil ons weet, ek hoef nie vir julle te sê nie, dis die verkeerdste ding wat daar kan wees. Pa, saam met ma moet 'n voorbeeld wees. Maas alleen kan nie net 'n geslag groot maak nie. Ek het nogal toe ek dit skryf, dink ek aan wat Maleagi skryf. Maleagi 2 vers 15. Luister gou 'n bietjie hierso. Die Here het man en vrou een gemaak, een in liggaam en gees. En waarom een? Waarom een? Omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. Vriende, as ons kinders saam groot maak, waar pa en ma sy en haar rol speel, maak ons kinders groot wat die Here dien. En dis die opdrag wat ek en jy vanmôre baie duidelik kry. Ek het nogal 'n mooi ding gelees van iemand, kom ek wys gou vir julle. Iemand wat sê, wees eers tuis 'n man van God. En daarna gaan jy buitentoe. En ons het partykeer dit toe verkeerd. Ons dink ons moet van buite af binne toe werk. Paas, jou rol begin binne in die huis. Nou vriende, ek het toe nou om hierdie diens daarom nou mooi kerklik en Bybels te begin, het ek soos wat u ook al seker gemaak het, Bybel Media of Bybelgenootskap tikkie in op jou rekenaar en dan is dit soos 'n konkordansie. Jy weet wat 'n konkordansie? Jy kan enige vers gaan soek, jy kan enige woord daar gaan soek. Nou tik ek in Vaders. Nou begin hy vir jou, dan gee hy vir jou al die tekste oor vaders in die Ou Testament. Nou begin hy by 'n paar kreature wat ek nou nie wil gebruik vanmôre as 'n voorbeeld. Die arme ou Adam, voel tog die kon nie vir die slang nee sê nie en ook nie vir sy vrou nee sê nie. So ek het hom toe maar een kant gelaat. Toe kom die storie, die volgende storie gaan oor Noag. Noag bou die ark en hy red die diere en hy red sy gesin en as die water gesak het, wat gebeur dan? Wie ken julle Bybel? Ek is so lus om julle te vra, want julle gaan nie, Benny, hulle gaan nie nou wil sê nie. Noag raak getrek. Ja, julle dink dit staan nie in die Bybel nie, julle lag. Hy drink te veel alkohol en hy hol hy buite kaal rond. Kaalnaler. En dan Lot, ek is bang om dit hom te beskryf. Lot se twee dogters maak hulle eie pa dronk, want hulle sê daar's nie mans wat hulle kan 'n nageslag gee nie, en dat ek net daar stop. Gaan lees maar die storie van Lot. Abraham vat vir arme Isak uit om hom te gaan offer, en as hy met die mes in sy hand staan, dan stop die Here hom gelukkig. So ek het gesukkel om die figure iets oor 'n vader iets van 'n pa te sê, maar toe kom ek by Josef. Onthou julle nog vir Josef? Josef, die een met die helder kleed, die een wat drome gedroom het, die een wat sy broers so geïrriteer het dat hulle hom gevange neem, hom in 'n put gooi, en toe kom die slawehandelaars verby en hulle verkoop vir Josef en sê, ag, net uit ons sig uit, weg tog net met jou. En so beland Josef in Egipte. En so word hy gekoop by die slawehandelaars deur Potifar se hoof van sy lyfwag. En hy word, Josef word 'n groot man, hy word die man wat Potifar se huis aan die gang hou en al die dinge, hy word sy persoonlike slaaf, maar dan is mevrou Potifar, vind ook vir Josef baie aantreklik, en dan in vers 6 van Genesis 39 staan daar, Josef was fris gebou en mooi, na sy bevordering in sy eienaar se huis, het die vrou na Josef gekyk en vir hom gesê, kom slaap by my. Vers 10, sy het dag vir dag by hom aangehou, maar hy het bly weier. Vriende, en dan gaan klaar sy vir hom aan by Potifar, en Potifar raak kwaad, en hy stop vir hom in die tronk, en dan as hy hom in die tronk gooi, dan verander Josef se manier van lewe nie. Josef behou sy integriteit. Ek wil, hy word onskuldig deur sy broers gevange geneem. Hy word onskuldig verkoop op 'n slawemark. Hy word onskuldig daarvan aangekla dat hy aanlê by Potifar se vrou en hy hou sy waardes. Manne, die kerk en die samelewing het mans nodig wat waardes het. Wat nog integriteit het.
Mag die Here ons daarmee help. Dis die eerste wat ek ding wil sê. En dan gaan die storie aan, terwyl Josef in die tronk was, dan gaan sit hy daar eendag een kant in 'n hoekie en hy sê nou is dit verby, nou is dit klaar nie. O, alles is verby. O, ek is 'n slegte mens nie. Nee. Josef tree so op dat die hoof van die tronk later vir hom sê, ek maak jou nou die hoof van die tronk. Ek wil jy is die ou, jy's 'n model gevangene. Ek gee van my take gee ek vir jou oor. En dan sê ons in die tweede plek, o nee, hier is nou in die derde plek, nie, tweede plek, wees getrou aan jouself. Getrou aan jouself, al is dit op 'n plek waar mense jou nie eers kan sien nie. Die tweede ding speel hom af in Genesis 41, as Josef uit die tronk uitkom, ek wil dan maak hy weer opgang in die Farao se lyn van administrateurs en dan voorspel word die hongersnood voorspel en dan sê die Farao begin koring bymekaar maak vir die 7 maarjare wat gaan kom. Josef is in beheer daarvan. Hy het alle mag. Ewe skielik. Ek wil hy kon hierdie mag kon hy misbruik het, maar doen sy job later so goed dat hulle sê ons tel nie meer nie. Ons hou nie meer boek nie. Daar's te veel koring wat inkom. Hy doen sy werk te goed. En dan seën die Here vir hom met 'n vrou. Haar naam was Asenat. Die van julle wat blokkies raaisels invul. Die vrou van Josef, Asenat. Asenat was die dogter van Potifera. Vir wat dit mag werk wees, maar hy het 2 seuns. Oudste se naam is Manasse, wat beteken God het my alles laat vergeet, al my swaarkry en alles wat my familie aan my gedoen het. Manasse, en die tweede een se naam was Efraim, wat beteken want God het gesê, God het my vrugbaar gemaak in die land waar ek verneder is. Die Here seën vir Josef. Dit gaan goed met Josef. En wat doen hy? Hy is nederig. Here, baie dankie. Dankie vir my gawes. Here, dankie vir my talente. Dankie dat u vir my dit gee en vir my toerus, sodat ek pa en man in hierdie wêreld kan wees. Dit gaan nie na sy kop toe nie en hy vergryp hom ook nie. Die laaste punt wat ek wil maak, Genesis 45. Die wêreld kom haal koring, kom koop koring. Wie kom ook? Die broertjies. Wat vir Josef verkoop het, en dan herken Josef hulle, hy herken hulle voordat hulle hom herken, en hoe gaan die story? Hy gaan agter weg, en hy huil verskriklik, want hier sien hy sy broers na jare weer, en dan kom hy uit, en sê, hallo, ek is Josef, en dan, soms is een klomp bullies, nee, dan is hulle eweskielik bang vir Josef, Maar Josef misbruik nie sy mag nie. Hy sê vir hulle, ek is julle broer, kom na my toe. Waar is pa? Leef hy nog? En dan ken u die story. Josef vergewe sy broers. Hy is 'n vredemaker. Broers, ons leef in 'n tyd waar families dan lekker beklei. Ons leef in 'n tyd waar ons vir mekaar goed toesnou, omdat ons allemaal maar bietjie geïrriteerd is, met die nuus, met allerhande verskonings wat ons kan maak, nee? Maar ons het vredemakers nodig, ons het mense wat kan kom en sê, tot hiertoe nie verder nie. Mag die Here vir ons daartoe ook die krag gee. Die Here vra dat ons 'n lewe sal lei van integriteit. Die Here vra dat ons 'n lewe sal lei van 'n teenwoordige pa. Nico, het was my nouydag so mooi toe jy gesê het, ek is nie meer lus om oor die berg te werk nie. Ek wil liever hier wees, by my mense. Vriende, ons kan pa's wees wat die meeste geld verdien, maar ons moet 'n teenwoordige pa wees. En nou die dag slat ou vir my vir 'n 6, ek dink ek ken julle, maar toe sê hy vir my, is ons rol as pa's nie ook om ons kinders te ken nie? Een ding om te sê, my een skoonseun skree vir die bulle, en my seun skree dan ten minste vir die stormers, maar ek moet meer weet van hulle, ek moet weet, my dogter is 30, en my skoondogter is 'n onderwyseres, ag, en Lise is oulik wat by ons kuier, al die goed, mooi goeders, maar julle hoor vriende, ons moet meer weet, as dit die oppervlakkige goed, ons moet mekaar ken, en jy moet jou kinders ken, anders gaan jy vir hulle kan leiding gee nie.
Ken jou kinders, ken jou familie, weet wat hulle opgewonde maak, weet wat hulle angstig maak, weet wat hulle drome is. En as jy nie ken nie, begin tyd maak met jou mense in jou huis, rondom jou huis. Dis jou opdrag, ek sluit af. En as jy vanmôre dan nou hier sit, en jy het nie 'n idee, hoe jy eintlik moet pa wees, en dan wil ek vir jou sê, gaan lees die story van die verlore seun. Want die pa wat daar staan en wag vir sy seun wat verlore is, wat al hardlopende en stinkende die pad opgekom word, en die pa wat sy jurk optel, homself ook begin hard op sy knie was, dalk ook maar seer soos myne, maar hy hardloop sy kind tegemoet, en hy stel vir hom weer aan, maak hom deel van die familie. Vriende, as jy nie weet hoe om op pa te wees, jy gaan lees jy daai story elke aand. Maar die beste van alles is, ons pa, is daai pa. Die pa wat vir ons inwag, en die pa wat vir my ken, en vir jou ken. Mag julle vandag, een wonderlike dag beleef, en mag die Here gee, dat ons sal weet, ons hemelse pa, is net so lief vir ons. Amen. Here God, dankie dat U nie maar net 'n God is daar ver, wat na ons kyk from a distance nie. Dankie dat U ons Vader is, 'n Vader wat beloof dat U sê, eendag kom U na ons toe hier op aarde, en in die nuwe Jerusalem gaan ons hier by U, U gaan by ons wees op hierdie aarde. Dankie daarvoor, dankie dat ons daarna mag uitsien. Maar Here, ons weet dat U nou ook alles van ons weet, al ons begeertes, alles wat ons nodig het, U weet van alles. U is die volmaakte pa. En nou bid ons, Here, help ons almal, of ons nou pa's of ma's of kinders is. Here, help vir ons dat ons familie sal wees, wat mekaar sal opbou, mekaar sal ken, mekaar sal ondersteun die toekoms in. Dankie dat ons mag saam bid, en mag weet ons is U in U teenwoordigheid. Amen. Vriende, kom ons dien die Here met ons offergawes. Dankie. Prachtig, dankie Wessel, dankie julle. Vriende, kom ons staan, dan sing ons die laaste lied. Ek kan nie onthou hoeveel vers het is, jy, ons sing saam met die orgel. Ek het U hartlik lief, o Heer, U is my sterkte, my wees.
my rots, my vesting sterk, my redding wat, my heil bewerk. My rots, wanneer die storm wind huil, my skuld, my weerkracht van my vesting op die bergkransteil, by wie ek vas en veilig skuil. Gods weg is gans volmaak soos hy, sy woord van al wat smet is vry, soos goud gelouter sewe maal, hy is in skulp van kleer metaal. Vir almal wat op hom vertrouw, want dan is hy buiten eeuw oeer. Hy is die rots, geen anker meer, op wie ons altyd weer kan bou. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die troos van u, o Heilige Gees, met ons elkeen wees en bly. Amen.